Kom ons duik in 'n sterk boodskap oor vertroue en wat dit regtig beteken om te behoort. Kyk, ons begin sommer met die gevolgtrekking, 'n stelling wat nogal diep tref. Die hele idee is basies dit. Ons samelewing is gebou op vertroue. Dis die fondament. Sonder vertroue, wel, dan val alles uitmekaar. Mense, die samelewing, niks kan sonder dit bestaan nie. So, wat gebeur as niemand jou vertrou nie? Dis nogal 'n moeilike vraag, né? En die antwoord hier is nogal hard. Dit sê jy het dan geen reg om te lewe nie. Maar wag 'n bietjie, hier's 'n kinkel. Daardie een woordjie verander die hele prentjie. En dis interessant, want die fokus is nou skielik op die krag van net een. Want as daar net een mens is, net daai een persoon wat regtig in jou glo, Dan is dit genoeg. Dis al wat saak maak, daardie een persoon se geloof. En dis die punt. Dit wys vir jou jy het die reg om te leef. So die vraag waarmee ek jou los is: wie is daardie een persoon in jou lewe?